Jy sal verseker met my saamstem. Vriende is verskriklik, verskriklik belangrik. Ek is met jou so eerlik om vir jou te sê, ek kan die lewe en ek wil nie die lewe sonder my vriende doen nie. Hoekom is 'n keuse van 'n vriend of 'n vriendin so belangrik? Want hulle vryf af op jou. Jy word soos hulle. Die ou spreekwoordjie, aan jou vriende word jy geken. Dit is so verskriklik waar. En ons moet altyd wys wees in ons keuse van vriende, want hulle doen die lewe saam met my en saam met jou. En ek en jy doen die lewe saam met hulle. So dit is so wat ons die lewe doen, saam met vriende. En uiteindelik, soos ek sê, vryf ons af op mekaar. Spreuke 18 vers 24 sê, maat kan jou breek. So ek en jy moet verskriklik versigtig wees met ons keuse van vriende. Hoekom? Want vriende of vriendinne kan jou breek. Ons leer dit by die wyse Salomo. Dan sê hy gelukkig, maar daar kan ook 'n vriend of 'n vriendin wees wat nader is as 'n broer of 'n suster. Dit is daardie vriende wat ek en jy nodig het. Daardie vriend, daardie vriendin wat juis in ons goeie tye daar is, maar ook in ons slegte tye daar is. Nie mooi weersvriende nie, vriende wat elke oomblik, elke dag saam met ons is in die goed en in die sleg.